Ons het gisteravond gekry. Awesome. Die Pasella aanbieder Dieter Voogd was vol sport toe hy onlangs saam met huisgenoot teruggekeer het na die Sewenwagt Wynlandgoed in Kuilsrivier. Nou het sy my hande klap. Waar is my bruid? Dis op hierdie pragtplaas dat die seksie oud onderwyser in Augustus vir Martelies van die kerk gevra het om met hom te trou. Na die rinking by die dam het Martelies daarop aangedring om darm eers haar aanstaande se wynkennis te toets. Ek dink kultivare is is 'n murder. Ek weet nie wat dit is. Wat is dit? Ja, dit is 'n murder. Murder. Ha ha ha.